Hallo almal, baie welkom by die Groot Ontbyt. My agtergrond is bietjie anders, want vandag se episode gaan baie spesiaal wees. Om dinge interessant te hou, het ek Jean van Kleurvol genooi om 'n kleeranalise te doen. Hallo, ek is Jean Pistorius van Kleurvol. Ek is 'n voorkomskonsultant en ek is baie passievol oor kleur en om vrouens te help om op hulle mooiste te lyk en te voel. Ek is seker julle wonder op wie ons die kleeranalise gaan doen. Wel, sy het geen bekendstelling nodig nie. Sy is 'n aktrise, mamma, modeontwerper en aanbieder. En natuurlik is dit Riandi Grey. Hallo almal, dis so lekker om hier te wees. Hoop julle drink lekker koffie saam met my. Kom ons begin. Maar kyk net hoe pragtig lyk jou features. So dis dan warm. Dis dan warm. Ek's warm. Jy is warm, letterlik en figuurlik. So hierso het ons drie klere Ja, dis in baie warm mooi. lente. So jy's 'n warm lente. Het ons drie klere uit baie ander klere wat in jou seisoen is. So jy kan nou lekker gaan rondspeel met al die klere in jou seisoen. Party klere gaan meer neutraal en sag wees, party meer bold. Soos ons nou gesê het, jou persoonlikheid is ook bold en vol vreugde. As jy wel helderder klere dra, dan sou ek 'n lippie of net, jy weet, seker maak jy het eyeshadow dat dit nie jou features oorweldig nie, maar dat dit mooi in harmonie is. So wat dink jy van hierdie klere? Ek love it. Ek love it. Voel jy gemaklik met dit? Ja. Voel jy soos jouself met dit? Ja, Wat is die dis kleur. belangrikste? Dis kleurvol. So ek soos, as jy nou vir my gesê het ek moet een of ander pastel ding aantrek, as ek vir jou gesê het I love you. Maar Harde nee. So ja, ek dink definitief hierdie is my die perfect combination tussen my seisoen en my persoonlikheid. Ja, So dis dis baie mooi lekker. gestel. Okay. Love it. So, van hier af gaan ek jou na Annelies toe stuur. O, jee. Ons make-up kundige. En sy gaan vir jou make-up aansit in jou seisoen. En jy sommer net leer watse skakerings, blusher, lipstick, oog make-up werk die beste saam met jou seisoen. Maak nie saak wat jy aan het nie. Okay, nou wat jy. Dankie Joantie. Dankie. Om in te val met Riandi se warm lente gelaatstrekke, gaan ons haar grimering vars en vrolik hou. Ek het al reeds Riandi se primer, onderlaag en wenkbroue gedoen. Om definisie te skep, gaan ek 'n bronzer gebruik wat 2 skakerings donkerder is as Riandi se onderlaag. Ek wend dit aan op haar voorkop, wangbeen en kante van haar neus. Indien jy 'n warm lente gelaat het, moet jy tussen 'n ligte perske kleur of 'n donker koraalkleur bronzer gebruik. Volgende gaan ek 'n bruin oogpotlood rofweg op haar boonste ooglid aanwend en dit versag met 'n borsel. En daarna gaan ek die mascara goed inwiggle op haar wimpers. Om ekstra glans in jou voorkoms te bring, kan jy 'n shimmer gebruik op die hoogste gedeelte van jou wangbeen en dan by die traankanaal. Hierdie vrolike koraalkleur lipstifie pas so goed by Riandi se gelaat en persoonlikheid. Ek hoop julle het hierdie week se episode geniet en dat julle baie geleer het. Vir meer raad en inspirasie, gaan volg ons gerus op Instagram. Tot volgende week, totsiens.